Goeiemôre al die Parysenaars. Henning Visvang Vosloo hier op die oewer van Vosride Adventures in die hartjie van die koepel. Ja mense, julle hoor reg, ek is vir 'n slag weer bietjie op die oewer. Kyk hoe vol is die rivier. Ek staan mos gewoonlik by daai twee stompe in en praat, maar ja, rivier is hoog. Wat het gebeur met die rivier? Weereens, Valdam het oopgemaak. Ons het regtig gehoop die probleem is uitgesorteer, maar hy is nie. So, hulle maak nog steeds elke tweede dag daai wels oop. Hulle het gister kom kyk na die wels volgens Valdam, so kom ons wag vir die uitslag om te sê wat gaan gebeur. So ja, Beraats het vir ons laat weet 1 uur vanoggend dat hulle op 44 kubieke meters per sekonde is. Natuurlik weer te vroeg toegemaak met Valdam se waters wat nog nie kompleet daar verby is nie. So hulle gaan teen seker later weer moet oopmaak. Ongelukkig kry ons nou net een keer 'n dag geupdate en nie meer 3, 4, 5 keer op 'n slag nie. So ons wag maar vir die volgende update om te kyk wat gebeur. Valdam vanoggend 5 uur 105.44% vol. Hulle het hom mooi gehardloop. Ons gaan mooi die winterseisoen in waar ons mos die winterreën regtig kry nie. Maar nou ook die weer vir vandag wys 22 maksimum 11 minimum met paar druppels 1 uur en dan van 5 uur af meer reën wat gaan plaasvind en dan môre heeldag. So ons gaan nou môre kyk as ek my goedjies doen of dit regtig heeldag gaan reën, maar hulle voorspel dit. So ja, vandag is bietjie my beurt om vis te vang. Ek sit hier langs die water. Ek het besluit dis hoekom ek hier onder is, laat ek bietjie daai waters kan gaan uittoets daar wat ek so agterwys om te kyk wat hulle doen. Interessant is vanoggend, terwyl ek nou besig is om reg te maak om af te kom, lees ek bietjie op Facebook rond en alles, en daar's een plek waar die mense sê hulle sukkel om vis te vang. Hulle is by die Vaalrivier, wat moet hulle doen? Klomp mense sê drink brandewyn, nou waar nie is die vis by. Die ander een sê weer klomp dinge en ander sê moet gebruik dit, ander sê dit. Die mense wat gesê het vang uit die stilwaters, vang in die stilwaters. En vir daar waar die stroom nie loop nie. Dis die enigste mense wat reg was. Daar's tot mense wat gesê het dis die volmaan, dis as gevolg van die volmaan. Mense, moenie gepla wees met die volmaan nie asseblief. Dis woldaar stories daai, ou vrou stories. Ek het nog nooit gesukkel om in volmaan vis te vang nie. As die vis net nie byt op daai stadium nie, is daar maar ander faktore, maar niks met die maan te doen nie. See het met die maan te doen. Selfs met die erre, maane met die erre. Mense sê maande met die erre kan jy vis vang, maande sonder die erre kan jy nie vis vang nie. Nee, jy jag in die maande sonder die erre. Jy kan nog steeds vis vang. Vis is bietjie stadiger, maar jy vang nog steeds ordentlike vis. Onthou dit, mense, maan, volmaan, lekker, dan kan jy sien waar jy gooi. Niks met die visvang in vars water te doen nie, hoor. Vang maar net uit die strome uit, in die diep waters, daar waar dit stil is, daar sal die vis kom byt. En daai goedjies, so ek voorheen nog gesê het, sit 'n mieliepit op, dat hy nie maklik wegspoel nie. So ja, kom ons kyk wat hou vandag vir my in, wat hou vir julle in, dis 'n nuwe week. Mag julle almal 'n geseënde week hê en vasbyt. Is nie lank nie, dan is dit weer naweek, né? So, maar in elk geval, lang naweek is verby, nou is dit eers weer 'n bietjie werk vir almal en goed. So, lekker dag vir julle almal en ons praat môreoggend weer.